Goeiemôre vriende en baie welkom in ons oordeenkings op hierdie pragtige Vrydagoggend. Regtig 'n mooi, mooi dag hier by ons. Ons gaan voort met Galasiërs. Galasiërs 3 vanoggend by vers 26 oor hierdie pragtige teks. Want deur die geloof is julle almal kinders van God in Christus Jesus. Want julle wat in Christus gedoop is, het Christus soos 'n kleed aangetrek. Daar is nou nie meer Jood of Griek, nie meer slaaf of vryman, nie meer manlik en vroulik nie, want julle is almal een in Christus Jesus. En as julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham en ooreenkomstig die belofte erfgename. Jo, vriende, wat hoor ons in hierdie gedeelte? Het jy gehoor toe ons gelees het, net 'n paar versies, maar hoeveel keer, en gaan lees dit nou by die huis weer, hoeveel keer het ons die woord Christus gehoor? Want dis al waar het gaan. Dit maak nie meer saak, dit maak nie saak of jy Griek of Jood, dit maak nie saak of ons Afrikaans of Engels of Zulu of Khoza, wie ons is nie. Al wat saak maak, is dat ek en jy in die geloof in Jesus Christus vashou. En hoor hoeveel keer het ons gehoor, in Christus. Dis waaroor het gaan. In Christus is ek en jy erfgename van al Godse mooie beloftes. Dit gaan net oor Jesus. Niks anders nie. Amen. Here Almagtige God, baie dankie ook vir hierdie teks. Ja, Here, leer ons dat dit net oor Jesus gaan. En ons vra dat U vandag met ons mag wees, ook daar in Mooi Rivier, waar ons die kerk en reis maak, dat U vir ons sal seën tot eer van U heilige naam. Amen. Vriende, baie dankie. Mag U regtig 'n baie mooi dag hê. Totsiens.